Markus 10 vers 46 sê, en hulle het in Jericho gekom, en toe hy en sy disippels en 'n aansienlike skare uit Jericho uitgaan, sit die blinde man Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad en bedel. Duidelik, dink ek, was hy tussen hierdie skare mense, maar op sy plekkie langs die pad. Duisende mense rondom hom. En toe hy hoor dat het Jesus die Nasareener was, begin hy om uit te roep en te sê, Seun van David, Jesus, wees my barmhartig. En baie het hom bestraf dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, Seun van David, wees my barmhartig. Toe gaan Jesus staan, halleluja. Iets het sy momentum gestop. Toe gaan Jesus staan en sê dat hy geroep moes word, en hulle roep die blinde man en sê vir hom, hou goeie moed, staan op, hy roep vir jou. Hy gooi sy oorkleed af, staan op en kom na Jesus toe, en Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered, en dadelijk het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Daar is 'n skrif wat die hele tyd by my bly die laaste paar weke. Ek het baie daaroor gepraat by worship, en ek het in ons boodskap in die laaste paar weke, dink ek, het ek baie aangehaal. En hierdie skrif hier is 1 Petrus 5 vers 6, wat sê, verneder julle onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Hier is die probleem, ons allemaal soek die verhooging, maar niemand soek die vernedering nie. Come on. Niemand soek die vernedering onder die kragtige hand van God nie, maar allemaal soek die verhooging. Maar luister gou, kan ek het net sê vandag, daar kom 'n tyd in jou lewe, dat wanneer jy jouself verneder onder die kragtige hand van God, dit gebeur nie elke dag nie, dit gebeur nie elke week of elke maand nie, maar hoor mooi, op die regte tyd, sê die Here, kom daar 'n dag wat ek jou gaan verhoog, sê die Here, as jy jouself kan verneder onder my kragtige hand. En die vraag vandag is, hoe doen 'n mens dit? Wat ons allemaal, kan ek het sê, en ek gaan nou myself korrigeer wat ek nou sê, maar ons allemaal soek die verhooging, maar ons verstaan nie mooi die vernedering nie. En hierdie woord gaan vandag vir ons antwoorde gee. Hoe doen ek dit? Verneder ek my onder die kragtige hand van God, sodat hy op die regte tyd my kan verhoog. En ons gaan 'n paar lesse leer by Bartimeus, hierdie blinde man. En die eerste les wat ek leer by Bartimeus is, hy was desperaat genoeg dat niks hom kon keer om sy wonderwerk te ontvang nie. Is daar mense in hierdie plek wat werklik desperaat is, nie net vir 'n wonderwerk nie, maar vir God? Iets wat ek leer by Bartimeus is, hy het met sy hele krag en al sy krag en mag Jesus gesoek daardie dag. En ek is versigtig om die woordkeuse te gebruik, wonderwerk, want soos ek aangaan, gaan jy agterkom, Bartimeus het meer gesoek as net 'n wonderwerk. Hy het Jesus gesoek.
En hij heeft niet omgegeven wie wat zei van hem niet. Hij heeft op die top van zijn stem geschreeuwd, gezegd. Met al zijn kracht en al zijn macht. Heeft hij uitgeroept naar Jezus, die zoon van David. Dat vat mij naar Markus 12. Vers 30 toe, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, jou hele verstand, met jou hele kracht. Luister die kerk van die Heere, o, God gaan een paar dingen voor ons sê vandag. God soek weer mense wat nie halfhartig en oppervlakkig kerk toe kom en omdien die week met een oppervlakkige halve hart nie. God sê, ek stel belang net in een ding, ek soek jou hele hart, ek soek dat jy weer ernstig raak. Ek soek dat jy desperaat raak. Ek soek dat jy weer opgewonde raak oor die dinge van die Here. Ek soek dat jy weer opgewonde raak oor wat ek wil doen in jou lewe. Oh, ek soek jou hele hart. En Bartimeus leer my, hy was desperaat en hy het met al sy krag en al sy mag nie net een wonderwerk en een geneesing gesoek nie, maar sy prioriteit was reg toe hy sê, wees my barmhartig. En vir enige iets wat jy wil ontvang, moet jou hart op een plek wees, waar jy weet, jy is afhankelijk van Godse genade en sy barmhartigheid. Want kom ons, wees gegoed eerlik, kerk, familie, iets het Jezus sy aandag getrek. Bly gegoed by my. Daar was een skaris, een menigte, skaris van mense. Allemaal het geweet dat Heere die Jezus kan die bonatuurlijke doen. Allemaal weet, hy het jou eerste dochterkie opgewek uit die dood. Hy het Lazarus opgewek uit die dood. Hy het die maansieke kind gesond gemaakt. Hy het die blinde sy oë geopen. Die krepeles laat loop. Die melaatses vrygemaak. En die vijf broodjies en die twee visjes het hy gebreek en vermeerder. Allemaal weet, hy is een wonderwerkende Jezus. Bly gauw by my, kom ons droom een bykie. Ek laat my nie vertel dat Bartimeus was die enigste persoon wat daar die dag, op daar die oomblik, een wonderwerk gesoek het nie. Daar was ander, denk ek, wat ook geskreeu, Here, my blindheid, en die ander ene geskreeu, Here, ek is doof, raak my aan. En die ander ene het gesê, o, ek sta nie met kirke, o, kirke, wat so goed, daai ding. Krepel. Raak my aan, Jezus, ek soek een wonderwerk, een doewe oor. En hy moet sê, ek het finansiële deurbrake nodig, Jezus. Ek dink nie, Bartimeus was die enigste persoon daar die dag is en daar die menigtes van skares, wat een wonderwerk gesoek het nie. Maar daar was iets, wat Jezus sy aandag getrek het, wat geweet het, hier kan ek nie voorbij nie. Dat is nie een manier. En in teendeel, nou, hy het hier by Bartimeus, soos ons nou lees, Bartimeus was hy eentje weg tussen die skare op een paadjie bezig om te sit. Jezus het die klank gehoor. Hy het hom nie gesien. En wie weet, miskien het hy nie eens geweet as een blinde man nie. Al wat Jezus hoor is, seun van David, wees my barmhartig, hier skree iemand, ek soek een wonderwerk, ek soek financiële deurbrake, help my huwelik, help my met dit, help my met dit, en Jezus ignoreer al die stemme, en hy hoor iets wat hom laat stilstaan, Jezus, seun van David, wees my barmhartig, en dit laat God stilstaan, en sê, bring hom hier, rabotabase, bushiramabondarabakutarababanda, dit was nie net een klank wat uit sy mond uitgekom het nie. Wat Jezus laat stilstaan het, was nie, hoor mooi, een hartklank met die dee nie. Maar wat hom laat stilstaan het, was een hartklank.
En ek het dit nou net gesê, Jeremia 29 vers 13 sê, as julle my soek en vind, en julle sal my soek en vind, as 'n voorwaarde, julle na my vra met julle hele hart, nie 'n halwe hart nie, nie 'n oppervlakkige besigheid nie, as jy my soek, soek jy my met jou hele hart, en luister, kan ek gou sê, God is nie, kan ek het sê, vergewe my woordkeuse, maar ek moet het so hard sê, onnoosel nie. En vergewe die term, maar ek kan nie dink aan iets anders nie, hy is nie dom nie, want mense, Heer help my, dink hy is dom, skies, want hulle is halfhartig besig om hom te soek, en dan sê hulle, maar hoekom wil die Heer nie vir my deurkom nie, hy kom deur vir daai ou, want weet jy wat, jy het nog nie met jou hele hart gevra nie, jy het nog nie, jy is nog nie totaal en al oorgegee nie, God sê, ek kan niks doen nie, want jy is nog halfhartig besig om na my te soek, die Heer soek manne en vrouwe, en in die eindtijd kerk, en die herleving wat nou besig is om plaas te van glo ek, wat gaan sê, my hele hart, my hele lewe, behoort aan Jesus, ek soek die Heer, en wie hom soek met hulle hele hart, sal hom vind. En die klank, wat Jesus hoor, sonder om vir Bartimeus te sien, het hom laat stilstaan en geweet, het, daar is iemand wat roep met sy hart, hier om my klomp mense wat net soek een deurbraak, en hulle soek net een wonderwerk, en hulle soek net dit, want wie wat betek hier wonder, ek soek ons Godse hand, of ek soek sy aangesig, maar die hart van Bartimeus, en die klank wat oor sy lippe gerol het, wat uit sy hart uit kom, het vir Jesus gesê, iewerste hier hoor ek een klank, en dit kom uit die hart uit, dit is nie een aangemaakte besigheid, omdat hy iets soek nie, hoor mooi, Bartimeus roep nie, Jesus, Seun van David, gee my asseblief een wonderwerk, Jesus, Seun van David, ek soek een deurbraak, ek soek geneesing, die geluid, wat diep uit sy hart uitkom, is Jesus, Seun van David, wees my barmhartig, lang in my leven het ek geworstel met wat is die verskil tussen genade en barmhartigheid. The difference between grace and mercy. Toe ek die eerste keer in Amerika was by Jimmy Swaggart, toe hy omdraai en vir my sê, you're having lunch with us today. Bid ek, ek sê, Here, een Engelse salving sal nou goed wees. Here, my present, past and future tense, Here, help. Na die tyd, ry ek saam met hom, alleen. Hy sê, ek moet saam met hom ry. En al soveel goed wat ek om wil vraag en sê en so aan. En ek vraag vir hom terwyl ons in die kar is, what's the difference between grace and mercy? En oom Jimmy, net soos hy dit kan doen, verduidelik vir my the difference between grace and mercy. En toe hy klaar is, toe sê ek het, wow, want toe het ek nie idee wat hy sê nie. Jenny, die Engelse woorde was net te groot vir my. That was just two big words in that conversation or that explanation. En ek kon net nie verstaan dit, het was net bo my vuurmaakplek. Ek sê toe net, wow, dat hy nie moet sleg voel nie, want eindelijk weet ek nou nog nie. Wat is die difference between grace and mercy? Jenison Franklin kom eendag en ek luister na hom en ek sê die volgende. To say, grace is to receive what you not deserve. Mercy is to hold back what you do deserve.
Genade is om te ontvang wat jy nie verdien nie. Barmhartigheid is om terug te hou wat jy verdien. Genade is onverdiende guns. Onverdiende guns. Guns is, wat is guns? Guns is dit wat God vir jou kan doen wat jy nie kan doen vir jouself nie. Met ander woorde, genade is om toe te laat dat God werk in my lewe, dat hy vir my doen wat ek nie kan doen vir myself nie. En in elk geval is het, verdien ek dit nie. Maar toch sê hy, ek gaan het doen. Hold back, om terug te hou wat ons verdien, barmhartigheid. Wat verdien ons elkeen? Die loon van die sonde is die dood. Ek kan u verdien om te sterwe. Ek kan u verdien die hel. Maar Jesus sê, ek hou terug wat jy verdien of moet verdien. Ek hou terug die dood. Ek hou terug die dood, sodat ek vir jou die ewige lewe kan gee. En daar is een paar goed wat ek verdien in hierdie lewe. Ek verdien nie om gelukkig te wees nie. Ek verdien nie om gesond te wees nie. Ek verdien nie om hierdie prachtige mense voor my te hê nie. Ek verdien niks nie. Maar God sê, ek gee vir jou wat jy nie verdien nie. Maar waarom sal vers 46 vir ons sê, die blinde man Bartimeus, die seun van Timeus, hoekom op hierdie aarde? Sou die Bybel vir ons sê, wie was Bartimeus se pa? Hoekom sal ons dit wou weet? Dan moet iets betekenisvol wees om sy pa te noem in hierdie gebeurtenis. Weet jy wat betekent Timeus? Timeus betekent besmet, besoedel, onrein, onsuiver, onheilig. Timeus, bar Timeus, bar betekent seun. So elke keer wanneer iemand Bartimeus sy naam genoem het, het hulle oor hom gespreek, besmet, besoedel, onrein, onsuiver. En Bartimeus weet, vir een of ander rede weet hy, hy verdien dit, want hy is besmet. Hy verdien om blind te wees, want hy is vuil, hy is onrein. Ek verdien hierdie siekte, ek verdien hierdie gemors wat ek in is, want ek is besmet, ek is onrein, ek is onsuiver en onheilig. So baie duidelik sien ons dat Bartimeus is alles behalwe trots en hoogmoedig. Want die oomblik toe hy roep, wees my barmhartig, toe onderwerp hy hom aan die krachtige hand van God. Onder die krachtige hand van God. En dis vir daar die rede dat sy wonderwerk onvermijdelik was. God se op is jou af. Jou af is God se op. En om te erken, jy is afhankelijk van Godse barmhartigheid. Jy verdien niks in hierdie lewe nie. Jy is in niks in hierdie lewe nie. En om te weet, weet jy wat, ek kan nie op my eie staat maak nie. Ek het iets groter nodig. Ek het Jesus nodig. Maak dat God sê, nou sê gereed vir verhooggang. Want nou kan jy nie roem in jouself nie. Maar het begin om te erken, jy is niks. Jy verdien niks in die lewe nie. En dis dan, wanneer jy op daardie punt is, wat God sê, nou kan ek met jou werk. Nou is jy klei op die pottebakkerswiel. Nou kan ek aan jou druk. Ek voel gelei met jy te noem. My kop is so vol met hierdie woord. Waar is jou focus? Ek wil het nou hier innoem, en ek kan nog een klompie goeder sê. Is jy nog raad saam met my? As
Is je focus op die verhoging of is je focus op die nederige, om jezelf te verneder, verootmoedig onder die krachtige hand van God? Want hoor gou gou mooi, wat doen ons? Blijf bij mij. Wat doen ons? Ons sê, okay, so as ek my verneder onder die krachtige hand van die Here, sal hy my verhoog. Nou raak jou intentie verkeerd. Oké, okay, ek moet my verneder. O, Here, ek is onder die genade, ek verdien niks nie. En al wat jy daar sê, terwyl jy jouself verneder onder die krachtige hand van die Here, is jou motief, ek wag vir die verhooging, ek wag vir die verhooging, ek wag vir die verhooging. En jou hele motief is eintlik die verhooging. Is er nie om jezelf te verneder nie. Pas op, van wie je wat, want hoog verhoog kan maak dat jy trots en hoogmoedig raak. Maar hoor gou gou mooi, kan ek jou sê hoe lyk een man wat onszelf onderwerp onder Godse krachtige hand en onszelf verneder onder sy krachtige hand, is iemand wat sê, verneder, verneder, verneder. Here, dis my focuspunt, ek gee nie om oor een verhooging nie, ek gee nie om of daar een regte tyd gaan aanbreek vir een verhooging nie, maar ek is nederig onder die krachtige hand van die Here, met een verhooging of sonder een verhooging, dis wat ek wil wees. Amen. En van alles wat Jesus kon gedoen het en vermag het al, het Bartimeus geweet, meer as alles wat Jesus kan doen en al vermag het in die verlede, soek hy een ding, sy barmhartigheid. Jy kan hoe gezond wees en al vijf jou sintuie hê, maar sonder Rambukatan, sonder die barmhartigheid van God, is al vijf jou sintuie nutteloos. Een nederige hart trek Godse aandag. Jesus staan stil, hy hoor klank, wat eeuwigste daar in die skare is, en hy weet, hier is iemand wat homself verneder, hy gee nie om wie wat sê, en hoeveel mense vir hom sê, bly toch stil, en om bestraf dat hy moet stil bly nie, hy gee nie om wie wat sê nie, hy roep uit en sê, ek het een ding nodig, barmhartigheid, en Jesus sê, dat is nie een manier, wat ek hier kan verby beweeg nie, ek soek die man, wat soek vir genade en barmhartigheid. Verneder jou onder die krachtige hand van God, en hy sal jou verhoog op die regte tyd. Is jou focus op die verhooging, of is jou focus op die vernedering onder sy hand? In die besigheidswereld sê hulle mos, follow your dream and money will follow. As jy finansies gaan jaag, gaan jy sink. Jy gaan jouself moeg maak en uitbrand. Follow your dream and money will follow. Volg om jouself te verneder onder die krachtige hand en die res sal volg. Soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Waar is jou focus? Focus jy op die verhooging of focus jy om jouself te onderwerp? O, Heere, help ons. Ek moet vir u gou lees. Ai, is u oké? Okay? Ek wil nie onnodig lang wees altyd nie. Ai, Heere. En ek weet ek kan lang wees in al die goeders. Maar hey, jy kan nie 'n prys koppel omdat jy vanmôre hier ontvang nie. Oké, okay, Lukas 18 vers 9, lees gou saam met my, ek dink ons gaan dit op die bord sit. Lukas 18 vers 9, ons het dit gelees, rukkie terug, toe ek gepraat het oor herlewing, maar ek wil dit gou weer vanmôre vir u lees, en hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou, stop net daar. Jesus het 'n onderskeiding gemaak met die mense voor hom, en hy sien, hier's mense, wat op hulle self vertrou. En hy het ook met die oog op sommige, hy het geonderskeid tussen hierdie groepe mense, is daar die wat op hulle self vertrou, dat hulle regverdig is. En die ander verag. En toe vertel hy hierdie gelykenis, die volgende vers.
Kom, ek lees maar hier. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die ene fariseer en andere tollenaar. En die fariseer het gaan staan en by homself so gebid. Die fariseer, o God, ek dank u dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, egbrekers. Of ook soos hierdie tollenaar wat hier saam met my bid nie. Ek vas twee keer in die week. Ek gee tiendes van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weg gestaan. En hoor wat doen die tollenaar? Die fariseer bid hierdie vreselike gebed. Maar die tollenaar doen iets. Die Jesus vertel in hierdie gelykenis. Hy wou nie eers sy oë na die hemel toe ophef. Dit praat van een ding. I'm not worthy. Ek kan nie eers my oë na die hemel toe opslaan nie. En wat hierdie tollenaar sê is, ek is te onwaardig, ek verdien dit nie. Maar hy wil nie eers sy oë opslaan na die hemel toe nie. En die volgende oomblik roep hy uit terwyl hy afkyk. Because I'm not worthy, sê hy. O God, wees my sondaar genadig. Kerk van die Here, God se op is jou af. En wat sê Jesus? Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig, hierdie tollenaar, na sy huis toe gegaan, eerder as die eerste een, want elke een wat homself verhoog, sal verneder word, en hy wat homself verneder, sal verhoog word. Koos Du Plessis sê, in sy gebed, wat ons allemaal sekerlik al gehoor het in ons lewe, wat ek is, is net genade. Wat ek het, is maar net geleen. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vanaan daarheen. Wat ek is, Here, is net genade. Sonder hom is ek 'n niks. Ek gaan iets nou sê. Onverdiende guns. Genade beteken onverdiende guns. Kom ons kyk gou waarop fokus die eindtyd kerk. Kom ek vertel vir u. Ek gaan nou weer dit noem. 'N Klomp mense sê vir my, Clemens, ons kerke is dood. Wat gaan aan? Die dood is in die pot. Wat gaan aan? Kom ek vertel gou vir u wat het gebeur. Die boodskap die laaste 10, 15 jaar is pertinent. Genade, genade, genade. Bly gou by my. Toets my gees, en ek weet als mense wat my nou gaan aanvat op die lig, maar dis ok, I'm ready. Dis ok. Maar luister gou mooi vir my, hierdie ookie glo in genade, ek glo my werke kan my nie red nie, ek het die hemel nodig, ek het die kruis nodig, ek het Jesus nodig, my werke kan my nie red nie, maar, hoor mooi, die woord van die Here vandag, genade boodskap, het die kerk lui gemaak. Want hoekom? Jy is gefokus op die guns. God gee my wat ek nie verdien nie. Oh, halleluja. Ek kan maar doen wat ek wil. Sonder doen. Ek kan maar amper seker. Ek kan maar verval in my sonde. Genade, genade, genade. Jy is 100% reg. Maar wanneer fokus jy op die onverdiende guns? Van wie wat soek God in hierdie tye waarin ons lewe? Jesus glo in die genade boodskap. Hierdie ouetjie se werke kan hom nie red nie. Maar luister jy, die kerk het lui geword. Hulle wil nie meer bid nie. Hulle wil die aangesig van die Here soek nie. Hulle is nie ernstig met die Here nie. Want die genade cover alles, maak alles toe. Ek sê nee, nee, nee. Ek fokus op die onverdien. Clemens, jy verdien dit nie. Jy verdien dit nie. O, Here help my. Waar is jou fokus? Op die onverdien of op die guns? Want ons is allemaal net die guns van die Here, die genade van die Here. Hy maak my toe, ek kan doen wat ek wil, sê wat ek wil. Ga net aan, halleluja, genade, genade. En ja, dit is seker ook reg. En dit het seker ook sy plek. Maar luister mooi wat ek vandag vir jou sê, kerk van die Here. Ek is meer nou gefokus op my lewe, op die onverdien as die guns. Want hoor mooi. As jy op die onverdien gaan fokus, sal die guns kom. Maar nou is allemaal so gefokus op die guns. En hulle besef nie, hulle verdien dit nie. O, Heer. Barababoroshek. Kerk, klomp goed het verander in hierdie kerk.
Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. En eindelijk smag ek na die levende water. Ek is die levende water, Jezus. Gee my net Jezus. Gee my een hart wat ten volle oorgegee is. Nie een halve hart nie. Een hele hart. Om lief hee met hele hart, sê Marcus. Hele verstand. Hele al my siel. Al my mag en al my kracht. En is vir daar die rede dat Jezus nie voorbij Bartimeus kon loop nie. Oké. Okay. Jo, gaan lang preek. Ek is allemaal op pad. Allemaal wat blij is daar oor sê amen. Kom ek sê vir iets. Een trotse, hoogmoedige persoon het nie een idee wat is genade en barmhartigheid nie. Verstaan het glad nie. En nou mis hulle wat God vir hulle in stoor het. Luister ge kerk, hierdie woord het met hierdie oukie gepraat en ek is besig om aan myself te werk. Want weet jy wat, ek het gedog, ek is nederig. Maar ek het achtergekom, Klemmie, jy het maar nog 'n bietjie skaalwerk nodig. Jakobus 4 vers 6. God weerstaan die hoogmoediges. God kan nie 'n vinger roer wanneer jy trots en hoogmoedig is nie. Hy staan terug en sê, ek kan nie met jou werk nie, jy is nie klein nie. Jy is kliphard, jy is klip. Ek kan niks met jou gedoen kry nie. Kom eers, spreek jouself af. Verneder jy onder my aan, dan kan ek met jou werk, dan kan ek jou verhoog, dan kan ek jou formeer soos wat ek wil hê jy moet wees. Maar terwyl jy kliphard is, hoogmoedig is, en denk die allemaal het jou iets verskuldig, en jy is so, kom ek los dit. God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan die nederig is, gee hy genade. Nog een les, soveel probeer om Bartimeus te probeer stil maak, soveel probeer om sy desperaatheid te demp, en hoe meer mense om bestraf, probeer om hom stil te maak, hoe harder skree hy, Jesus, seun van David, wees my barmhartig, hy het nie omgegee wat mense sê nie, en die mense sê, Clemens, waarom skree jy so, denk jy ons is doof, waarom raas jy so, nee, noem my somme Bartimeus, noem my somme iemand wat sê, ek soek met my hele hart God, ek skree nie hier, omdat ek denk, ek is oulik nie, ek skree hier, want Bartimeus is binnenkant in my, ek is ook vuil, ek is ook onrein, ek is ook onheilig, en besmet, maar ek verdien niks nie, maar dit weet ek, ek het die hart van Bartimeus om te sê, Jezus, seun van David, wees my, Clemens, barmhartig. Desperaat en ernstig. Ek ken my afhanklikheid. Ek soek God. Ek soek sy onverdiende guns. Ek soek dat hy sal terughou wat ek wel verdien. Want ek verdien die dood, ek verdien om ongelukkig te wees, ek verdien om siek te wees. Kan ek 'n Bybelstudie doen vir u? Waarom noem hy hom Jesus, seun van David? Kom ons doen 'n Bybelstudie, we gaan ons klaarmaak. 17 verse in die Bybel beskryf Jesus as die seun van David. Dis 'n messiaanse titel. In die Joodse tradisie praat hierdie titel van 'n lang verwagte verlosser, wat natuurlik Jesus is. En dat hy die vervulling van die Ou-testamentiese profesie is. So in hierdie Joodse tradisie was Jesus aangespreek as die seun van David. En wanneer jy dit gedoen het, wanneer jy gesê het, seun van David, het jy, hoor mooi, erken,
dat hy is die verlosser. Het jy erken, hy is die gesalfde een. Het jy erken, hy is die Christus, die Messias. So baie interessant, die meeste kere wat Jesus aangespreek was, as die seun van David, was het mense wat barmhartigheid en geneesing gesoek het. So met ander woorde, in hierdie eretitel, wat hulle Jesus gegee het, volgens die Joodse traditie, het hulle geloof in die Messias verklaar. Want volgens die Bijbel moest die Messias kom uit die stam van David. Bly gou by my. Nou gaan ek weer pak slaak kry by iemand of twee of drie. Matteus 1 vers 1 sê, dis die versie wat die Nieuwe Testament breek, wat die Ou Testament sny, en die focus is nou die Nieuwe Testament. En hierdie versie wat hierdie Ou Testament en die Nieuwe Testament verdeel is, die geslagregister van Jesus Christus. Nieuwe Testament gaan alles oor Jesus. Die Ou Testament, die seun van David, die seun van Abraham. Die geslagregister van Jesus Christus, Nieuwe Testament, die seun van David, Ou Testament, die seun van Abraham. Hier, die eerste versie, weef die Ou Testament en die Nieuwe Testament aan mekaar. Jy kan nie die Ou Testament weggooi nie. Kerk van die Here, hoor die woord van die Here. Jy kan nie die Ou Testament, hierdie is deel van Godse woord. Ek wil vir jou sê, ek geniet elke oomblik die Ou Testament, want Jesus, ouwe Here, Matteus 1 vers 1, weef die Ou Testament en die Nieuwe Testament aan mekaar. Die geslagregister van Jesus Christus, Ou Testament, die seun van David en die seun van Abraham. So terloops, dit het niks met my preek uit te waai nie. Maar die feit van die saak is, die seun van David. So wanneer die Jode, bly by my, hom die seun van David genoem het, het hulle geloof uitgespreek teenoor Jesus, dat hy die Messias is, dat hy die Christus is, dat hy die verlosser is. Hoor gou gou mooi, Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo, God het hom uit die doodheid opgewek, sal jy gered word. Toe Rabokorobose katanda, toe Bartimeus, hierdie bevlekte, besmette, onheilige man sê, wees my barmhartig, Jesus, seun van David, toe bely hy, hy is Jesus die verlosser, en as jy met jou mond bely, hy is die verlosser, sal jy gered word. Oké, okay, gedraai jou, Clemens. Nog een les. Bartimeus was een man wat sy eie ek en opinie van mense prijs gegee het. Hy het gesê, dink en sê net wat jy wil. Hy was nie bang om sy reputatie op die spel te sit nie. Hy het nie eens omgegee of hy dwaas klink nie. En ek weet, ek het een klomp goed hier gesê, waar mense my gaan roer en sê, Clemens, jy is dwaas. Jy verstaan nie die kruisboodskap nie, jy verstaan nie die opstandingsboodskap nie, maar ek wil vandag vir u sê, halleluja, o, as jy met jou hele hart, karamboni, as jy met jou hele hart achter Jesus gaan aanstap, en jy raak ernstig met Jesus, gaan nie allemaal jou toejuig nie, niemand gaan jou toejuig en sê, well done nie, jy gaan mense eindelijk irriteren, ek weet mense hoe nie van Clemens nie, want hy is te ernstig, en hy skree te veel, en hy sê te veel ander goeders, ek is hier omdat ek sê, Here weet, ek is ernstig, hou van my, hou jy van my, hou jy nie van my nie, God bless you, maar ek is ernstig met die Here, ek soek sy genade, ek soek sy barmhartigheid, ek verdien niks. In my hele hart, oh, ek is nou klaar, moet nie waar hy nie. Ek weet, ek sê dit een klomp keer, en gaan seker nog 10-10-1 nog een half uur aangaan. Ek is in 'n tyd in my lewe waar ek so ernstig is met God.
waar ek uitroep soos 'n Moses. Laat my tog u heerlikheid sien, Here. Gee my die hart van 'n Bartimeus waar ek op my knieë kan staan en sê, Here, seun van Dawid, wees my barmhartig. Hoor hoe mooi kerk van die Here. Een ding wat God my voor geroep het in hierdie laaste dae is om ek as 'n katalisator op te tree. God het my geroep nie net om die woord te bedien nie, nie net om te doen wat ek doen nie. Maar God is besig om my te gebruik deur sy genade en sy barmhartigheid om as 'n katalisator op te tree. Om weer die kerk van die Here Jesus Christus wakker te maak en te sê, raak ernstig met God. Om sy aangesig te soek. Ek het mense gehad wat hier ingekom het, mense wat kom kuier oor die land, as hulle hier vakansie hou en so meer, dan kom hulle hier in. En ek moet nou versigtig wees, want ek wil hulle identiteit beskerm, maar hulle kom, 'n paar keer mense kom na my toe, en hulle is na 'n diens een keer en hulle sê vir my, Clemens, wat moet ons doen? Die kerke is dood buitekant. Hulle het hulle erns verloor. Hulle is dood. Clemens, wat moet ons maak? Wie wat was my antwoord vir haar? Okay, daar sê ek, nou weet jy, dis 'n vrou, haar. Maar wie wat was my antwoord? Hoor gou-gou baie mooi kerk van die Here. As 'n herder en 'n pastoor en 'n dominee nie honger is en ernstig is met God nie, sal die gemeente nooit honger en ernstig raak met die Here nie. Want alles kom van hier af. U kan saam met my sê, die laaste paar maande, miskien 'n jaar, ek weet nie, kan nie agterkom, dinge drasties verander hier. Want ons het ook maar net hier ingekom en geglorie, halleluja, dan gaan ons aan. Want ons het maar net aangeploeter en voortgegaan. Maar die oomblik toe God met my praat en sê, Clemens, raak ernstig, herlewing is hier. Toe begin, hoor mooi, toe raak u ernstig. Ek sien mos, hoe bid jy? Jy het nog nooit in jou lewe gebid nie, maar ewe skielik dan sê ek, Heer, wat het hier met hierdie man gebeur? Wat het met hierdie vrou gebeur? Wie waar sien ek dit? Ek sien dit op die verhoog. Ek sien vir Refkin. Wanneer hy begin aanbid, dan sien ek, Here, iets drasties verander met hierdie man. Hy's honger. Hy soek God. Ek kyk na Tanya. Ek luister na Tanya in ons aanbidding wanneer in die studio's en goed is. Dan sê ek, Here, hierdie ou dogtertjie, maar net so gestaan. Maar nou is hulle ernstig. Hulle begin God soek. Hulle soek die Here. Ek kyk na jou lewe. Jy is lank of, o Here, die saam van die Here is so hier. Baro sereketanda. Ek sien raak jy ernstig met die Here. En wie wat, hoeveel van julle kom getuig en sê, Clemens, daar's drasties goed wat verander in my lewe. Weet jy hoekom? Want jou hele hart het begin soek na God. Nie 'n halwe hart nie. Nee. Oppervlakkige. Kom ons kom maar net in die kerk en ons sing 'n liedjie en praat 'n bietjie na gat ons. Barry, kerk van die Here. Hoe ons nou kerk, hoe gaan net nog erger raak, so sit vas. Hierdie bouing het nog nie eens opgestyg nie. Hy idol nog. Ons moet net die Here vertrou vir 'n groter plek. Amen. Amen. En dit kom so terloops. Dit kom. Want die eerste plek is hierdie. Hierdie moet baie groter. Want hier moet mense lê op die vloer. God soek. Amen. Heerlike Clemens, jy praat lank, ek weet, sorry. As daar 'n pastoor is, 'n dominee wat nou ingeskakel is, ek weet, miskien irriteer ek jou nou. Om haar hoor mooi, ek het 'n woord van God. Lag my uit, spot maar met my. Sê wat jy wil. Maar ek wil vir jou sê, dominee, pastoor, hoor die woord van die Here. God soek weer bedienaars, agter kansels, wat 'n honger is,
wat ernstig is, wat nie met sonde speel en sê ek is onder die genade, ek is onder die genade nie. Jy moet meer weer besef hoe onder die krag van die Here, jy verdien nie daardie genade wat jy so oorspog mee nie. Jy verdien dit nie. Kom weer op 'n plek waar jy weet jy verdien dit nie. Kom weer op 'n plek wat jy sê Here, soos 'n Bartimeus, Jesus seun van Dawid, wees my as dominee, as pastoor, barmhartig Here. Ek verdien niks. Niks. Hierdie ouwkie verdien niks. Ek verdien nie om hier te staan nie. Ek verdien nie dat jy eers hier naartoe moet kerk te kom. En besluit hier is jou ontbindingsplek. Ek verdien niks. Maar wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek naar die waters van rus. Lei my vanaam daarheen. Wanneer jy je hart het soos Bartimeus, dan is dit daar waar God weet. Nou is jy gereed om te ontvang. Want jou focus was nie die ontvangdeel nie, want ons allemaal soek die ontvang, gee me. Maar weet jy wat, jou hart was, I'm worth nothing. Ek verdien dit nie. Ek verdien dit nie, Here. En dit bly jou focus. Verneder jou onder die hand van die Here. Here, dis my focus. Al sou u van hierdie dag af verder nie een cent van my bydra my help my lewe nie. I will serve thee because I love thee. En Here, ek onderwerp my. I'm a nothing. En hoe meer jy focus op die nothing, hoe meer sê God, hier is jou my kind. Hier is jou deurbraak. Hier is jou wonderwerk. Hier is jou genesing. Hier is jou finansiële deurbraak. En wat gebeur? Terwyl hy tussen die skare is en Here Jesus hoor die klank. Jesus seun van Dawid. Iemand herken ek is die verlosser, die Messias, die seun van God. Wie is my barmhartig? Wow, barmhartig. Ek moet wie is daai ou? En Jesus sê Jesus het hom geroep. Bring hom hier. Kom hier. Hoor gou mooi, Rambo lebekushi katanda. God doesn't call the qualified, he qualifies the called. La marato robo shekatanda. Hallelujah, hallelujah. Een titel kwalificeer nie jou roeping nie. Een honger hart, desperaat vir God, kwalificeer jou roeping. Hallelujah, kerk van die Here. Hoor jy wat ek sê? Baie van jy noem my pastoor en ek waardeer dit. Want ek weet, dit is net een respect. En weet dat ek het ook respect vir u. Maar ek verwag nie. Jy moet my pastoor noem nie. Want ek is nie titel gedrewe nie. Kom ons, waar is jou focus? Bly gou gou by my. Bybelstudente, bly by my. Leer jy, doen jy die Bybelkursus vir 'n titel? Of doen jy dit omdat jy honger is vir God? Want hoor gou gou baie mooi vir my. En verstaan my hart. Ek kraak nie titels af nie. Hoor my mooi. Hoor my mooi. Maar weet wat, ek kom partykeer in kerke. Hallo, hier is pastoor so en so. Hallo, hier is pastoor so. Hier is soveel pastoore, hier is meer pastoore in die kerk as lidmate. Pastoor so en pastoor so en apostel en profeet. En ek gaan net aan en dan sê ek, Here, waar is nie die gewone dienaars? Luister, 'n titel maak dit dat jy geroep is nie. Een desperate hart, wat weet, jy het Godse genade nodig, en een barmhartigheid nodig. Daar die hart is gereed vir die voltydse bediening. En dan sal jy ook nie bekommerd wees oor titel of geen titel nie. Want ek is nie hier om my ego te streel en sê, ek is pastoorkie. Hy toe so terloops, hier is mense wat bevestig, onthou jy, ek is een dokter. Ja, jy vraag hulle. Paar jaar terug nie, Wayne. Toe sê ek, ja, so rooi toe gaan aan die hele story. Dokter Clemens. Ek het daai dag nog gesê, dis die eerste en die laaste keer wat jy my dokter noem. Maar weet wat? As jy 'n titel gedrewe is, beteken jy erken nie die roeping van God op jou lewe nie.
ek het nie nodig dat jy vir my moet sê, pastoor, dat ek moet voel ek is geroep nie. Ek weet, onder die, I'm humbly down under die krachtige hand van die Heere. Weet wat, die mooiste titel wat jy vir hierdie ouke kan gee is Clemens. Want weet wat betekent Clemens? Filippense 4 vers 3 sê, wees hier die vrou ook wel op saam, ook saam met Clemens, wie sy naam in die boek van die lewe is. Wees hulle behulpzaam, so jy moet my help. Ja, jy is reg, jy sit net hier, jy moet my help. Die, ek het vir jou skrif, gaan lees Filippense 4 vers 3. Maar die mooiste titel wat hierdie ook heeft, want elke keer as jy sê Clemens, die Bijbel sê, die naam Clemens beteken genadig. O Heere, so as jy sê Clemens, sê ek, ja, onverdien. Onverdien, ek verdien nie. Onverdiend is wat ek wil wees. God soek in hierdie tye nie man en vroue met titels nie, maar hy soek 'n man en 'n vrou wat honger is en weet hy is afhanklik van genade en barmhartigheid. Ek moet goed sny hierso, o Here. Ek moet nou klaar kry hierso. Pas op hoogmoedig. Pas op jy wat trots is. Dit gaan moeilik wees om God se aandag te trek. Dit is so moeilik vir Jesus om by jou stil te staan. Maar wat 'n oomblik Bartimeus, jou nederige hart wat smag na barmhartigheid, het die Mees, die Messias laat stil staan en nou vra die Messias vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Halleluja. O, Heer, kom ek maak klaar met hierdie vers. Ek dink is my tweede laaste skrifie wat ek gaan lees. Johannes 9 vers 39. En Jesus sê, tot 'n oordeel het ek in hierdie wêreld gekom. Hoor mooi, sodat die wat nie sien nie, mag sien. En die wat sien, blind mag word. Die volgende versie. En die van die fariseers wat by hom was, het gehoor en vir hom gesê, is ons dan ook blind? Die feit dat hulle vra, is ons dan ook blind, beteken, hulle het gedink, hulle kan sien. Ons kan sien. Maar Here sê jy dan nou, ons is blind? Huh? En Jesus antwoord hulle, as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Maar nou sê julle, ons sien, daarom bly julle in sonde. En Jesus bestraf daar die fariseers, weens hulle trots. Hierdie fariseers het gedog, hulle is die enigste mense wat geestelik kon sien. Wat sê Jesus eintlik deur hierdie skrif? Hy sê, pas op jy, wat sê jy sien? Wat sê in Korintiërs 10 vers 12? Daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Pas op as jy sê, ek staan. Pas op. Pas op jy, wat sê ek het geen sonde nie. Pas op jy, wat sê o, ek is so heilig. Pas op! Wat Jesus eintlik vir die fariseer sê is, plek sê eerder gesê het, ek kan nie sien, Here. Dan sê jy geen sonde gehad het nie. Dan sê jy op 'n plek gewees het van barmhartigheid. Maar nou sê jy, ek kan sien, nou sê jy trots, hoogmoedig. Ek kan nie by jou stil staan nie. God weerstaan die hoogmoediges, ref jy kan opkom. God wil vandag mense, hoor gou mooi, sy geestelike oë oopmaak. Maar vir dit om plaas te vind, om jou geestelike oë oop te kry, moet jy afhanklik wees van die Seun van Dawid. En jy moet weet, dis onverdiende guns. Die klem val op onverdien, nie die guns. Volg die onverdien en guns sal volg. Volg die guns, gaan arrogantie en hoogmoed geboorte gee. En jy gaan rondloop en sê, ek is onder die genade. Pas op. Want jy is eindelijk besig om te sê, ek kan sien. Sê eerder, Here, ek verdien niks. Hierdie woord, ek het hierdie woord iets vir jou beteken.
Wat doen trots en hoogmoed? Dit maak jou geestelik blind. Wat ek is hier, is net genade. Wat ek het, is maar net geleen, is omdat u verhou en terughou wat ek wel verdien. Heer, ek is besmet en onheilig. Ek is Bartimeus, onrein, Heer. En al wat ek soek is u barmhartigheid. En raai wat? Toe sy hele hart uitroep vir barmhartigheid. Dis 'n geestelike saak. Dit was nie, ek wil sien. Here voorsien, want baie mense dien mos die Here net vir God se hand. Here, kom nou deur vir my finansies, kom nou deur vir my huwelik, kom nou deur hier. Nee. Bartimeus sê, Here, u barmhartigheid. Wees my barmhartig. En omdat hy barmhartigheid gesoek het, die koninkryk gesoek het, daarom sal hy het hy die volmeres gegee, toe kom hy en hy genees hom van sy blindheid. Eers toe Jesus vra, wat wil jy, moet ek vir jou doen? Toe sê hy, dat hy kan sien. Maar sy hart was vir God se barmhartigheid, nie om te sien. Wil jy God se aandag trek? Hou op om so gefokus te wees op die Here se jou verskuldig om jou gunst te gee, want ek is mos sy kind. Jy verdien niks. Clemens verdien niks. En die oomblik wanneer jy weet jy verdien niks, en wat jy het is net genade. Of is genade. Wat jy het is aan jou geleen. Nou is jy ryp dat God vir jou kan vra, wat wil jy, moet ek vir jou doen? En nou sal jou hart reg wees. Want weet jy wat, verneder jy onder die kragtige hand van God. Die fokus is die vernedering. Wat is vernedering met ander woorde? Kom ons sluit af. Here, as ek nie u barmhartigheid en u genade het nie, is ek verloor. Een trotse hart, een hoogmoedige hart sal nooit erken, ek het genade en barmhartigheid nodig. Maar hierdie oukie sê vandag, without him, I'll be nothing. Without him, I will surely fail. Without him, I will be dying. Jesus, oh Jesus, my Jesus. Do you know him today? Please don't turn him away. Jesus. Oh, your grace and mercy has brought me through your I'm loving this moment because of you. I want to thank you, Lord. So I want to thank you. Bro.
Luister, ek wou 'n uitnodiging gemaak het, maar ek is seker as ek 'n uitnodiging nou moet maak, gaan nie genoeg plek wees vir mense hiervoor nie. Waar is jou fokus? Op die guns of die onverdien? Op die vernedering onder sy hand of op die verhoog? En pas op om na 'n diens soos vandag te sê, okay Here, ek het die oplossing. Ek gaan myself verneder onder u hand. Maar die hele tyd terwyl jy dit doen, wag jy die hele tyd en antisipeer jy die verhoging. En is eintlik jou fokuspunt die verhoging en nie die vernedering nie. Fokus net op die vernedering. Hoor gou-gou mooi. Here help my. Dan sal jy weet om nederig te bly wanneer die verhoging kom. Want ek spreek het oor jou, hier's mense hier. Hier sit mense, jy gaan binne die volgende 2 jaar as jy 'n miljonair. Hoor mooi wat ek sê. Maar as jy net kan fokus op die vernedering en sê, Here, ek gee nie om wat hier agter my gebeur nie, gaan God jou verhoog en jy gaan weet om nederig te bly vir die volgende verhoging, vir die volgende verhoging, vir die volgende promosie. Die fokus mag nooit wees die verhoging nie. Die fokuspunt mag nie wees die guns nie. Jy moet weet, dit is onverdien, jy verdien dit nie. Jy het sy genade en barmhartigheid. Ek wil gevra het, kom ek sê, ek wou gevra het. As jy sê, Here, ek kom lê onder u hand vandag. En as ek hier by hierdie deur uitstap, sal daar nie soveel hoogmoed en trots in my wees nie, want miskien was ek, kom ek sê vir u, hierdie woord het vir Clemens gesê, daar's 'n paar goed wat nog 'n bietjie gebreek moet word. Ek wou gevra het, kom kniel hier voor, maar ek is seker daarvan, soos ek u ken, sou in die plek gewees het nie. So nou wil ek vra, en ek weet vir ons ouer mense is dit baie moeilik, maar jy kan sit as jy wil, maar hoor mooi, wil jy nie gou-gou daar op jou sitplek kniel en sê, Here, nederig onderwerp ek my onder die kragtige hand, en soos 'n Bartimeus uitroep, wees my barmhartig. Ek gee vir jou 'n paar minute om dit te doen.
Halleluja. Dank je, Here. Al ons kijkers bij die huis, ons groet u. Die Here seën u. En onthou hierdie week, sonder hom is jy niks. Wat jy is, is net genade. Wat jy het, is aan jou geleen. Smag na die levende water. En maak dit jou fokuspunt. En weet, jy verdien niks in hierdie lewe nie. En die res sal volg. Die Here sien die volgende, ons sien die volgende week, as die Here sal wil, daarby is. Amen.